Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, ons is hier by Agri Noordwesse Congres. Nou, Kobus Stapelberg het presentation gedoen, hier so net vanaf wat King Price doen en sovoorts. En dit was nogal actually ouwelik. So, vir julle afgeneem. En kyk een bietjie, waar kom King Price vandaan en hoe sien hulle die dinge? Waar ek om so te praat, want vir my voel het ek soos 'n dominee as ek achter so ding staan. Net een vinnige achtergrond door myself, ek is so net oor die 20 jaar in bedrijf. Waarvan ek by Cetrus eindelijk die TWK coöperatie begin het, Cetrus weer net so'n federal geword en ons APSA te bestaan het my Johannesburg toe gesleep, was ek hoof van landbouw by APSA, versekeringsmaatskappy, en toe is het meeste 5 jaar terug TWK toe gewees, die laatste 5 jaar en verlede jaar toe, toe ek besluit ek moet nou net weer terugkom in die versekeraarkamp, want dis my passie is om in die versekeraarkamp betrokken te wees, rondom herversekering en productplasing en productontwikkeling. En toe een van die twee grootste versekeraars in die land het my genader. En ek het toe doelbewuste besluit geneem om King Price toe te gaan en met hulle te praat om door met landbou te begin. Hoekom? Die rede, ek kon met 'n biljoen rand se premie gesit het en ek kon dit bestuur het en ons het lekker duisende kliënte. Maar weet jy waar dit gaan nie? Ek self gebore uit 'n landbou omgewing, ons is 7 seuns, ek is die enigste wat nie boer nie. So ek verstaan landbou. Ek het my lewe geleef uit landbou en dis wat ek weet, daar moet groot verandering kom. En ek dink, die groot maatskappy het ek baie respek voor, maar ek dink dit baie keer moeilik vir hulle om verandering in te bring en innovasie in te bring, want om 'n Titanic te draai, vat ontsettend baie krag. En dis die rede hoekom ek toe die mal besluit geneem het om na maatskappy toe te gaan wat nie landbou het nie. Dit is hier, kom ons gaan skep 'n markaandeel. So jy kan maar net vir my aangaan. Ek wil net, die volgende skyfie is eindelijk een 3 minuut video van. So die meeste van my aanbieding, ek het net 3 of 4 skyfies, is een aanbieding om te sê, wie is King Price? Want baie mense sê, wie is jylle? Want baie gedinkt, dit is een Engelse maatskappy. Maar Gideon Galloway, dit klink wel Engels, Gideon Galloway was in die Helsburg Hoërskool, ons CEO, Afrikaanse boerseun. Sy pa self baie betrokke in landbou en ek gaan baie saam om op toere, waar ons landbouers ontmoet. So, dit is waar die maatskappy begin het. Maar achter King Price sê die Milkom Foundation en dis oom Franswag, wat eigenlijk die Atterbury groep is ook een van deel van die groep. So, 52% van King Price word besit dier die Milkom groep. En die sê 2,5 minuut video klip om vir julle te sê, wie is Milkom? En dit is basis die maatskappy wat achter King Price staan. My own philosophy in life is feed the stream of life, not your own dam. In September of 1980, Francois van Niekerk's technology startup business faced imminent bankruptcy. He was 40 years old with no plan B. In desperation, he turned to God, making a vow that would change his destiny forever. His hand was on the business from that moment on. Why? I don't know. With renewed hope, Francois followed through on his vow, initially transferring 30% of the shares in the business into the Mergon Foundation, and later increasing that to 70%. Since then, the Mergon Group has co-founded various industry-leading businesses, such as the Atterbury Property Group, King Price Insurance, and many other class-leading companies. Today, Mergon and its business partners operate across 10 different industry sectors on 5 continents. Mergon is more than an investment group. It exists to impact lives. From its investments proceeds, the Mergon Foundation strategically funds and equips over 130 Christian ministries and social development initiatives. This holistically impacts the lives of countless people across our country, our continent, and beyond. Mergon also inspires and equips a growing community of influential business leaders through its Nation Builder initiative to use business as a force for good.
We're a team bound together by Mergon's founding purpose to expand God's kingdom, using what He's entrusted us with to be catalysts for extraordinary impact. Mergon is an unfolding story of partnership, of grace, of courage. We are stewards in amazement. %52 aandelen wordt bezit door Mergon, 15% aandelen wordt bezit door Munich Re, die Afrika, die Afrika doen ons herversekering, so net om een split te hê tussen op basis segregasie te hê tussen eienaarskap en onderskrywer, doen Afrika Re, of soos Munich Re Afrika doen ons onderskrywing of ons herversekering en Munich Re Global is die aandeelhouer. So hier by die 70% aandele word besit in raai 2 en dit is baie standvastig, dit is trots, dit is ons allemaal as werknemers het trots om te soos werk al. Wat doen ons anders? Wat probeer ons anders doen? Want die oomblik kyk na die herversekering as toch, en sê, luister, hier is nuwe mense, Team Price wil die versekering doen in die landbouomgewing. Dus die eerste vraag, wat gaan jy anders doen? Want ons kan nie nog kapasiteit gee as jy net dieselfde gaan doen as het allemaal doen nie. So ons hoop, ons filosofie gaan werk, en dat uit die boks uit dink gaan werk. Ons groei het gang, want ons het regtig ongelooflike groei gehad die laatste jaar. Ek het September verlede al begin, so ek het net 'n jaar mee was gepyp. Maar ons groei in embrace change. Vat verandering, want dit is 'n gegewe. Jy gaan nie beter boer as jy nie verander nie. Jy gaan nie beter versekering verkoop as jy verander nie. So almal van ons is onderhewig aan verandering. Ons moet bybly. As jy dit weerstaan of probeer terugdruk, gaat dit vir jou dooddruk. So dis ons eerste ding is, wat in King Price Landbouw het gesê, ons gaan vernieuw, ons gaan uit boks uit ding, ons gaan iets anders probeer. As een boer na ons toekom, die producent na ons toekom, sê, luister, ek het hierdie krisis, dan kyk ons of ons nie iewers kapasiteit kan kry, en hoe kan ondersteun om dit onderskryf nie. Tweede is, volgende skryfie, hierdie boek Scrappy, is een klein boekie, wat vir jou sê, as jy in die beek, as jy wil saamspeel, saam met allemaal in hierdie bedrijf, dan moet jy maar tyd keer maar risiko's neem. Hy sê, being willing to take risks and put yourself out there. As die fisiekie nie uitspring nie, dan gaan hy maar soos die gewone bly waar aan die bakkie is. As hy spring, kan hy daar moeilikheid kry, maar as hy spring, kan hy daar groei tot 'n ander vlak. En dit is waar dit gaan, ons probeer dit doen, ons wil probeer kreatief wees, jy kan my volgende skyfie vir my gee. Hier is een fotoekie wat ons by ouwe ons wat baie lief is, King Price, so elke foto, hy is ook een natuur mens, hy neem foto's in die natuur, en hier het hy so week of drie terug, het hy op Facebook gepost, en hy het daar boog gesê, not every day that you see a cheetah trying to catch a rhino, en dit het my onmiddellik laat dink aan, ons is een baie klein maatskappy, as jy dink aan landbouversekering, ons is maar in ons babaskoene, maar ons is nie bang om ons giant te face nie. Ons giant is nie die ander versekeringsmaatskappye nie, ons giant is die behoefte in die mark en die nood in die landboumark om te kyk of ons daar iets kan toevoeg om dit 'n beter plek te maak. Dit is die reuse wat ons op hierdie stadium voel, ons vuis. Volgende een, dis die laaste een en dan wil ek afsluit ons laaste advertensie wat nou uitgekom het verlede gister. Ek is nou al die jare, ek het nou groot geword het in die koöperasie, en my, alles die recuperatie het ons gedoen, my pa, maar ons het tot ons kleren daar gekoop, en ons skoene en alles, glo nogal in die waardeketting van besighede wat in landbou betrokke is. So, ons is baie, baie gefokus daarop om by georganiseerde landbou betrokke te wees. Sjaal, my collega, ons nationale bemarkingsbestuur, sit by TLI vandag. Twee van my consultante is in Parys, ek sluit môre by hulle aan daar, ons is by Afridome. Een ander deel van ons groep is by een skou in Port Elizabeth vandag, hulle het vanoggend opgeslaan by een body corporate seminar of congres. So dit is ons so belangrik om in die besigheid, daar waar die tekkeriteerslag betrokke te bly. En dis ook wat ons baie sal sien in die media, in die sociale media, is omdat ons graag wil betrokke wees daar, so dat ons kan leer wat is die probleem.
Ek self is baie betrokke, ek hou daarvan om by National Animal Health Forum. Ons het al met SA Polk gepraat, ons het al met SA Cotton gepraat, en toe hoor ek goeie nuus dat hulle het uitgebrei hele area. Hier in Swaziland het hulle nou van die mielielande vervang met kapoenlande. So dis my great om te hoor dat daar is nuwe dinge, ander goed wat ons probeer doen, ander opgroepe wat ons by mekaar bring, en om landbou 'n beter plek te maak. So ons wil graag die hele spektrum betrek en betrokke wees daarby. En dan wil ek maar afsluit, ons dink, ek wil eerlik wees, ek dink ons is een van die enigste versekeraars wat 'n lewende hawe in julle areas het baie relevant op 'n stand-alone basis kan doen. So ons het nie nodig om al die ander bates te verseker nie, ons kan net jou vee verseker, ons kan selfs verseker vir beeste, kan ons jou diefstal dekker gee in sekere omstandighede of sekere gevalle. So ek gaan nie produk praat vandag nie, produk praat as ons by jou huis kom, of in 'n boerevereniging. Die volgende skuif is net om af te sê is die wat. Ons woord vir die dag is dek. Dit is 'n pragtige woord met menigvuldige betekenisse. As jy in die middag by huis kom en vrou lief is daar en sy die tafel gedek, dan gaan jy lekker eet. Nog 'n betekenis is dis natuurlik wat al die diere op die plaas doen, hulle dek mekaar. En dan laastens is dit wat my versekering doen, King Price Versekering. Hulle dek alles op my plaas. Alles. Behalwe my beeste. Dek, nou weet jy. En daarmee sluit ek af, maak gerus gebruik van ons, kontak ons, nader ons as jy nodig het om te kom praat op 'n boerekeurvlak of stuurgroepvlak. Ons wil met liefde wil ons uitkom, want ons hande het groot geword in die grond. Baie dankie.